Stefan van Prins en Prins sluit nou by my aan om my alles van juwele as erfstukke te vertel. Stefan, elke ring vertel 'n storie. Nou, hoe kies jy die regte ring vir jou en vir geslagte wat kom? Dit is iets wat nog eens redelik algemeen gevra word, want baie van ons is gewoond dat jy het byvoorbeeld iets van jou ma gekry of iets van jou ouma selfs wat sy mee getrou het. 'n Erfstuk wat deel geword het van die familie en die geskiedenis van die familie. Nou, vandag is dit bietjie van 'n moeiliker besluit, want ons het vandag lab-grown, laboratoriumgekweekte diamante wat natuurlik deel van die prentjie gevorm het. Nou, vir iets as 'n tradisionele erfstuk is dit gewoonlik iets wat waarde het. Nou, vandag laboratoriumdiamante bied 'n perfekte alternatief vir iemand wat miskien of met 'n baie lae begroting werk of iemand wat bloot maar net die bling soek sonder die koste wat daarmee gaan. Maar iets soos dit het byvoorbeeld ongelukkig nie waarde nie. Daar's nie 'n herverkoop of 'n na die koop waarde aan daai item betrokke nie. So as jy iets wil nalat aan jou kinders, kyk vir iets wat waardevol is, en met dit byvoorbeeld kan ons kyk na wat ons ook bespreek, iets soos hierdie byvoorbeeld wat 'n pragtige geel diamant is. Baie mooi. So dit is iets wat meer waardevol is as wat 'n gewone wit diamant sal wees, want 'n diamant soos hierdie is redelik skaars. Dit is nie iets wat maklik bekombaar is nie en dit is iemand wat bietjie meer, amper wil ek sê, 'n connoisseur wil wees as hy nou kies vir 'n verloofring. So byvoorbeeld iets soos hierdie sal perfek werk vir dit. Stefan, ek wil jou ook vra, baie keer kry mense 'n erfstuk, maar jy wil hom so bietjie verander. Kan mens dit doen? Sal jy dit aanraai of moet mens eerder dit hou soos wat dit is? Enige tyd kan 'n mens natuurlik iets verander. Baie kere is daar sentiment betrokke by die item wat jy ontvang. Maar byvoorbeeld as jou ouma nou 'n ring vir 40 of 50 jaar gedra het, daar is maar slytasie aan die item. Die goud het bietjie begin verweer, die kloutjies is miskien nie meer heeltemal so veilig soos wat dit behoort te wees nie. Jy kan of die diamant of die steen wat in die item is heeltemal uithaal en jy kan jou eie unieke styl inbring deur dit heeltemal te herontwerp en dit oor te maak. As jy dan nou die item wil behou soos dit is, kan 'n mens wel tot 'n sekere mate werk laat doen aan die item om seker te maak dat die kloutjies wat die steen vashou net absoluut perfek is, want jy moet maar elke jaar laat kyk daarna om seker te maak dat die diamante nog veilig in hulle monterings is. Dat 'n mens maar net sekere safety checks doen. Yes, maar ek wil asseblief na hierdie ongelooflike ringe kyk. So asseblief wys my 'n bietjie meer. Ek weet nie, hierdie is nogal 'n gunsteling, sal ek sê. Reg, so wat ek nou hierso het is, hierdie is nou 'n klassieke voorbeeld van 'n diamant half eternity. So dit is 'n styl van ring, net 'n pragtige lyntjie diamante, pragtige vonkel, pragtige glans en sprankel, wat gewoonlik baie mooi kan werk as 'n klassieke voorbeeld saam met 'n gewone verloofring. Dis So waar. hierdie sal nou perfek werk. Ek meen, kom ons kyk, kom ons sit dit sommer net hier op jou. Kyk hoe mooi is dit. Daai vonkel en daai sprankel is mos Kyk genoeg nou om net daar. enige bruid op haar groot dag te laat Nee? glinster en sprankel soos die prinses wat sy is. Ek dink my man moet jou kom sien. Jy praat mooi. Jy praat mooi. Nee, dit is regtig pragtig en ek kan sien dat hy 'n pand kan wees vir jou verloofring. Wat pragtig is. Ja, en met 'n mens se pand moet 'n mens ook kyk vir iets wat natuurlik ook prakties kan wees. Dames wil byvoorbeeld nie altyd hulle verloofring en die troupand saam dra nie. Sê byvoorbeeld jy gaan gym toe. Dis waar, ja. Dan het jy ietsie anders nodig wat prakties is, waar jy nie hoef bekommerd te wees oor skade aan verloofring nie. So byvoorbeeld iets soos dit, as jy vir 'n ligte gym sessie gaan, waar kan jy jou verloofring afhaal, jy hoef nie te worry oor die diamant nie. Iets soos daai is prakties, dis 'n baie lae profiel met die diamantjies wat daarin is. En jy kan nog lekker dinge doen en jy het nog steeds pragtige vonkel en sprankel op jou hand. Love it. Dis pragtig. Baie dankie, Stefan.